Welkom terug en vandag is ons by les 29 en dit sê God is in alles wat ek sien. Dit is 'n bevestigende stelling oor God en oor wat ons in waarheid is. En dit is terselfdertyd 'n ontkennende stelling oor die liggaam se oë. Dit is 'n sagte herinnering dat wanneer ons deur die liggaam se oë kyk, ons net 'n baie beperkte reeks van die werklikheid waarneem. 'n Baie, baie klein deel daarvan. Ons sien nie regtig alles nie. Die kursus sê op verskeie plekke dat die liggaam se oë in werklikheid 'n vorm van blindheid is. Hulle is voldoende vir die liggaam, maar dit is nie die krisis nie. Die krisis is dat wat ons werklik is, nie 'n liggaam is nie. En daarom, wanneer ons deur die liggaam se oë probeer kyk, is dit blind. Jy kan daaraan dink soos hoe jou oë ontwerp is om in 'n spesifieke omgewing te sien, maar sou baie sukkel om in 'n ander soort omgewing te sien, soos diep onder water, waar 'n vis se oë perfek sou funksioneer. Die lesse herinner ons telkens om te onthou wat ons in waarheid is. Vandag se les herinner ons spesifiek daaraan dat ons nie 'n liggaam is nie en dat wat ons in waarheid is, 'n diep verlange het om homself te onthou, in helderheid en in liefde. Naarmate ons deur hierdie nuttige reeks lesse beweeg, sal hierdie idee verstrek word. Môre se les sal verduidelik waarom God wel in alles is wat ons sien. Maar dit beteken nie dat ons verlief moet raak op 'n sekere boom of 'n mooi persoon omdat God daarin is nie. God is in alle dinge gelyk. Wanneer ons dit werklik verstaan en wanneer visie dit waarneem, sien ons dat daar nie meer afsonderlike voorwerpe is nie. Alles is God. Daar is niks wat nie God is nie. Daar is geen rede om een ding bo ander te verkies nie. Dit is 'n liggaamlike ding, nie 'n ons ding nie. Dit is nie wat ons is nie en nie wat ons doen nie. Ek dink vandag se les vra ons diep en sagkens maar ernstig om die oortuiging prys te gee dat die liggaam se persepsie werklik of waardevol is vir enigiets anders as 'n baie beperkte doel. Ons is reeds in die werklikheid, nou. Maar ons is verward daaroor. In hierdie les is 'n geleentheid om, al is dit net 'n bietjie, te onthou wat werklikheid werklik is en wat ons is. En dit is die bron van ons ware vreugde en vrede. Onthou om die les te oefen. Volg die lesse instruksies op ons webwerf. Dankie dat jy hier is. Vergewe, sien anders, leef in lig.